Hallo julle. Hallo daar. Verlede week het ons begin praat oor roeping en wat dit behels. Ons het agtergekom ek het 'n roeping gehad, Matilda glad nie. So sy dwaal nog rond. Moenie glo nie. En ons wil vandag 'n bietjie kyk na die hele kwessie, is 'n mens se definisie van roeping nie dalk bietjie skraal nie? Ja. Ja, ek dink in terme van wat ons verlede week gesê het, hoe jy van kleins af gedink het of geweet het jy wil 'n predikant word. En is die perfekte En dit roeping. dis die ja, as ons wil praat van roeping, is dit gewoonlik iets soos dit. Ja. Of as jy dalk Rooms-Katoliek is, dan is dit om 'n non of 'n monnik te word. Of 'n priester. Of 'n priester. So baie sterk in daai lyn van werk, geestelike werk. So en vir jou was dit dan nou ook so. Vir my was daar niks so nie. Eintlik was dit vir my 'n geweldige probleem om te weet wat ek met my lewe moet doen. So dit was nie 'n ding van ek het geweet wat ek nie wil wees nie. Ek het baie duidelik geweet ek wil nie onderwys gee byvoorbeeld nie. Daar was 'n hele paar goed wat ek myself nie tuis ingevoel het nie. Maar dat ek gevoel het ek wil, en ek dink eintlik dit het te doen gehad daarmee dat die enigste en die oorheersende drang in my lewe van kleins af was om te skep. So dit was as mens dit so wil stel, waarmee ek wou besig wees. Dit is wat my lewendig laat voel. Dit was jou roeping. Dit was my roeping, maar dit is nie wat gedefinieer was as roeping nie. En ook, dit is nie ernstig opgeneem as byvoorbeeld 'n loopbaan nie. Met ander woorde, ek het nie kinders op skool gehad nie. Ek is glad nie aanbeveel dat ek dit sal gaan studeer nie. Alhoewel dit die ding was wat my lewe vir my moeite werd gemaak het, was om te skep. En die medium as 'n kind was dit gewees wat ook al ek kan blootgestel was. My ma het vandat ek klein was, het my ma naaldwerk gedoen, geborduur, gebrei en gehekel. So ek kon al daai dinge doen nog voor ek skool toe was. En ek het dit was my verskriklik lekker. Popklere gemaak, al daai. En ek het op 'n stadium gedink aan modeontwerp byvoorbeeld. Maar in terme van dan 'n mens se intellek, en veral as jy akademies goed doen op skool, dan word daai tipe beroepe nie vir jou aanbeveel nie. Jy kan beter doen met jou brein, met jou gawes wat jy gekry het. Ja. En die ding is wat vir my ook deurkom soos wat jy nou daar praat, is dit is nogal 'n voordeel as jou roeping vir jou geld inbring. Ja, want ek meen op die einde is dit waaroor mense ouers en jou onderwysers en almal bekommerd is hoe gaan jy oorleef? En kunstenaars, daar was 'n baie groot stigma daaraan, dink ek, dat 'n mens nie gaan oorleef nie, en dat jy baie swaar gaan kry, finansiëel, materieel, en dat jy baie keer 'n bietjie van jou kop af raak. En daar's baie voorbeelde daarvan. So dit was nie iets wat by my ernstig opgeneem is nie, en wat my dan in 'n rigting gestuur het wat baie ver van kreatiwiteit afgegaan het. En ek dink my lewenspad het my teruggebring na kreatiwiteit. En dan ek dink al meer sedert ons nou getrek het ek nou nog nie 'n volwaardige studio nie. So die medium wat ek myself eintlik sien doen en waarna ek dink ek tot 'n groot mate my identiteit gekoppel het, is om met klei te werk. Nou is dit nie vir my so moontlik nie. En dit frustreer my, maar die laaste tyd is dit asof ek besef ek is besig om op my eie diep inherente, noem dit 'n calling, noem dit 'n roeping van om kreatief te wees, terug te gaan en nie getrou te wees daarin nie. Want wat ek ook al doen, kan ek kreatief doen. Ja. En dit beteken nie daar moet 'n produk wees nie, iets wat ek kan verkoop nie. Dit kan wees om kos te maak, dit kan wees om saam met my kleinkind te teken, dit kan kouse stop wees, dit kan alles wees waarmee ek besig is.
Of ek nou besig is om 'n pamflet te maak vir iets wat ons gaan aanbied. Al daai dinge kan ek onder daai sambreel van my kreatiewe drang, my skepingsdrang plaas. So vir my, as ek nou kyk na roeping, wil ek sê ek is geroep om kreatief te wees. En dit is nie kardinaal belangrik dat ek moet 'n lewe daarvan kan maak nie. Dis reg, want anderster val jy in dieselfde slaggat waarin die onderwysers en jou ouers. Ja. En want dit is sekerlik, dis belangrik as 'n mens in jou lewensonderhoud kan voorsien en alles daarmee saam, maar dit is 'n wyeer ding. Ja. Want alles wat ek doen, kan ek kreatief doen. Ek kan ek die genot van skep uitput. Ja. Wat ek nou nie doen nie, omdat ek myself sien as 'n pottebakker. Ja. So ek wil eintlik sê vir my nou, waar ek nou in my lewe is, voel dit asof 'n mens op 'n plek kan kom waar jy intentioneel besig is. Met dit wat jou lewendig laat voel. Dan is jy besig om jou roeping, jou diepste daai vonk wat in jou gesit is, om met dit besig te wees. En dan het jy jou roeping, wat my aanbetref. Want in wese kom roeping daarop neer dat jy jou lewe inrig na jou diepste liefde en passie en begeerte. En vanuit daai egte plek uit. Ja. Ek dink dit is wat ek ook bitter graag van my kinders wou hê. Nie 'n lewe waar hulle eintlik moet dink in terme van hoe gaan hulle oorleef nie, maar dit wat hulle lewendig laat voel. En dit is vir my jammer, want ek dink vir al ons geslag, wat die eerste geslag na die depressiejare se, ons ouers was almal depressiejare kinders, en het nie die geleenthede gehad wat ons gehad het nie. Ons het die geleentheid gehad om te studeer. Ons kinders het nog meer as dit. Ons kinders het meer van 'n vryheid om te kies wat hulle wil doen. En ek dink in terme van dit maak ons groot vordering dat mense werklik besig is met hulle ware diep onderliggende passies en liefdes. Hoopelik. En wanneer jy op die manier kreatief is, watter vlak dit ook al is, of dit nou pottebakkerswerk is, of dit is om iets te ontwerp, 'n inligtingsblad of 'n program of wat dit ook al is. En jy's met daai ontwerp en kreatiewe proses besig. Hoe voel jy wanneer jy daarmee besig? Ek geniet dit. Ek kan vir ure daarmee sit. Verloor jy tred met tyd? Ek verloor tred met tyd. Ander dinge wat ook belangrik is, ek vergeet, ek moet kos op 'n sekere tyd opsit. Of, jy weet, so daar's 'n element van regtig diep bevrediging daarin om daarmee besig te wees. En met die insig nou tot jou beskikking. As ek nou vir jou sê, jong, maar nou strek jy dit darm nou so bietjie. Jy maak nou van 'n stokperdjie van jou, maak jy nou 'n verhewe ding en jy noem dit 'n roeping. Dis darm maar 'n bietjie. Wel, ek het gedink daar's een wat ek miskien kan los. Een deel. Ek dink ek moet ophou kos maak. Voel jy daaroor? Nee, maar dit gaan maak dat ek nie my roeping kan hê. Ja, nee, ek hoor wat jy sê. Ek dink, maar dit sluit aan by wat ons gesê het. Dis hierdie skraal definisie wat ons gehad het. Presies. Om dit in te perk tot 'n sekere veld, 'n sekere beroep wat jy moet volg. Dit is amper soos 'n template. Ja. 'n vorm waarin 'n mens moet inpas. Maar ek dink ook, en dit beteken nie dat ek nou hierdie chefs kos op die tafel sit nie. Nee. Dis glad nie waaroor dit gaan nie. Dit gaan daaroor om, as ons appels aan die bome het, dit te kan vat en dit in te lê, of
of appelassyn te maak of daai genoegdoening van om besig te wees met goed wat gegroei het, dit gee my ontsaglike genoegdoening. En ek gaan nie, jy weet, dit gaan nie verder gaan in terme van bekendheid of niks van dit nie, maar dit is net wat my laat voel my dag was die moeite werd. Dit was 'n lekker ding om te doen. Ja. En hoe 'n mens dit ook sien, ek dink wanneer 'n mens so met passie optree, dan het dit 'n uitwerking op mense. Ek vat hoe hier in die winter jy blomme jag en dan wanneer mense kom op retreat, dan is daar blomme in die kamer en hoe baie dit vir hulle beteken. Ja, want ek meen hulle is nou skaars, so miskien is dit blare. Miskien is daar mooi blare, herfsblare maar daar sal iets wees, grasse. Daar sal iets wees wat mooi is wat mense in 'n potjie kan sit. Ek dink dit gaan oor skoonheid, ek dink dit gaan in my geval gaan dit om daai dinge raak te sien, om daarmee besig te wees. En ek dink as ek vanuit daai plek van die intensie om daarmee besig te wees. Lewe, dan verheerlik ek God. Is ek besig met dit waarvoor ek geskaap is? Ek dink 'n baie goeie bykomende perspektief. Anders het 'n mens 'n halwe prentjie van roeping. Dankie. Dankie julle. Dankie vir die terugvoer. Ons gesels volgende week weer. Mooi bly almal.